Ons is besig met 'n reeks boodskappe oor Exodus. Ons neem dit hoofstuk vir hoofstuk. Ons kom nou by hoofstuk 16. Verlede week het ons gekyk na daardie kosbare lied van Moses. Vanmôre kom ons by die manna, die vleis, maar ons gaan hoofsaaklik op die manna konsentreer vanmôre en dan volgende week as die Here wil by die nagmaal die water uit die rots, hoofstuk 17. Ons kom dan by Exodus hoofstuk 16, ons lees die hele hoofstuk vanaf vers 1, ons het geëindig verlede Sondag sal jy onthou by Elim, met die palmbome en die fonteine. Nou vanmôre lees ons dan wat het gebeur, kyk vers 1 sê, nadat hulle Elim verlaat het, maar toe, nou staan daar, het hulle, dis die volk Israel, in die Sin-woestyn aangekom, wat tussen Elim en Sinaï lê. Dit was op die 15de van die 2de maand nadat hulle uit Egipte getrek het. In die woestyn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê, ag, as ons maar liewer in Egipte omgekom het deur die hand van die Here, terwyl ons by die vleispotte kon sit en oorgenoeg kos kon hê om te eet. En nou het julle, dis Moses en Aaron, julle het ons laat wegtrek, tot in hierdie woestyn om die hele volk van honger te laat omkom. Toe die Here vir Moses gesê, let nou mooi op, ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën. Kyk, wat verwag 'n mens nou wat moes in vers 4 gestaan het? Jy weet wat daar moes gestaan het. Maar wat staan daar? Dis die kern van vandag se boodskap. As ek God was, dan my vers 4 heeltemal anders geklink as God se vers 4. Reg? Toe die Here vir Moses gesê, ek sal elke keer vir julle vuur uit die hemel, nee, kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag gaan en die dag voorraad optel, en so sal ek toets of hulle my opdrag wil nakom of nie. As hulle op die 6de dag voorberei wat hulle ingebring het, moet dit dubbel wees, soveel as wat hulle elke dag optel. Toe sê Moses en Aaron vir die Israeliete, vanaand sal julle besef dat die Here is wat julle uit Egipte bevry het. Met ander woorde, nie ek en Aaron nie. En môreoggend sal julle sien hoe magtig die Here is. Hy het gehoor dat julle teen hom verset en dat julle teen ons verset. Dat julle teen ons verset is niks. Verder het Moses gesê, as die Here vanaand vir julle vleis gee en môreoggend oorgenoeg kos gee om te eet, sal julle besef, hy het julle verset teen hom opgemerk. Dit was nie teen ons nie, maar teen die Here dat julle verset het. Moses het toe van Aaron gesê, beveel die hele gemeente van Israel om voor die Here te kom staan, want hy het julle verset opgemerk. Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israeliete na die woestynse kant toe, en toe kom die magtige teenwoordigheid van die Here sigbaar in die wolk. En die Here sê vir Moses, ek het die verset van die Israeliete opgemerk, sê vir hulle, teen skemeraand sal julle vleis eet, en teen môreoggend sal julle oorgenoeg kos hê, sodat julle kan besef dat ek die Here julle God is. Teen die aandse kant het daar kwartels aangevlieg gekom en hulle die hele kamp vol gesit. Die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp, en toe die wolk wegtrek, was die woestyn oortrek met fyn vlokkies soos ryp. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar, wat's dit die? Want hulle nie geweet wat dit is nie. Toe sê Moses, dis die brood wat die Here vir julle gee om te eet. Die Here het beveel, gaan maak dit by mekaar volgens elke gesin se behoefte, 2 liter per kop. Elkeen moet vat volgens die getal mense in sy tent. Die Israeliete het dit toe gaan optel, die een baie en die ander bietjie, en toe hulle dit met 'n maatemmer meet, het die met baie nie te veel nie, en die met 'n bietjie nie te min gehad nie. Hulle het volgens elkeen se behoefte by mekaar gemaak. Moses het toe vir hulle gesê, niemand mag iets daarvan laat oorskiet tot môreoggend nie. Maar hulle het nie vir Moses geluister nie. Party van hulle het die volgende oggend laat oorstaan.
Maar daar het miet ingekom en dit gestink. Moses was woedend oor wat hulle gedoen het en hulle het dit vroeg elke oggend bymekaar gemaak volgens elkeen se behoefte, maar net as die son begin bak, het dit weggesmelt. Op die 6de dag het hulle dubbeldeel opgetel, 4 liter vir elkeen. Toe al die leiers van die volk dit vir Moses kon vertel, sê hy vir hulle, dit is soos die Here gesê het, môre is 'n rusdag, 'n gewyde Sabbat van die Here. Maak alles gaar, bak wat julle wil bak, kook wat julle wil kook, en wat oorbly nadat julle geëet het, moet julle wegsit en bewaar vir môre. Hulle het dit weggesit tot die volgende oggend, soos Moses beveel het, en dit het sleg geword en miet gekry. Toe het Moses gesê, eet dit nou vandag, want vandag is dit die Sabbat van die Here, in die veld gaan julle niks kry nie. 6 dae moet julle bymekaar maak, maar op die 7de dag die Sabbat sal daar niks wees nie. Tog het daar op die 7de dag van die mense uitgegaan om bymekaar te maak, maar hulle het niks gekry nie. Die Here sê toe vir Moses, hoe lank gaan julle nog weier om my bevele te gehoorsaam en opdragte te gehoorsaam? Ek het vir julle die Sabbat gegee en daarom gee ek vir julle op die 6de dag genoeg vir 2 dae. Elkeen moet bly waar hy is en niemand mag op die 7de dag sy woonplek verlaat nie. Die volk het op die 7de dag rus. Die Israeliete het die kos manna genoem. Dit was wit soos koriander en het soos heuningkoek gesmaak. Moses het ook gesê, die Here het beveel 'n volle 2 liter manna moet vir die nageslag bewaar word, sodat hulle die kos kan sien, wat ek julle in die woestyn gegee het, nadat ek julle uit Egipte bevry het. Moses sê toe vir Aaron, vat 'n kruik en gooi 2 liter manna daarin, sit dit dan voor die Here neer, sodat dit vir julle nageslag, veilig bewaar kan word. Aaron het dit voor die getuienis neergesit om dit in bewaring te hou, soos die Here vir Moses beveel het. Die Israeliete het 40 jaar lank manna geëet. Hulle het geëet totdat hulle bewoonde gebied bereik het, tot hulle by die grens van Kanaan gekom het. Die 2 liter maat waarmee die manna afgemeet was 1/10 van die standaard maat. Ons lees tot sover saam uit die Heilige Skrif. Dit is dan Eksodus 16. So na afloop van die uittog uit Egipte, kom die volk van die Here nou by die woestyn Sin. Die opwinding van die wonderbaarlike bevryding uit Egipte het plek gemaak vir die realiteit van leë maag. Omstandighede was nou glad nie meer aangenaam nie. Die skrif sê hulle het begin murmureer. En ons moet nie die erns daarvan miskyk nie, vriende, want murmureer is nie maar net kla nie. Murmureer beteken 'n stuk opstand wat hulle ontwikkel het teen God se soewereiniteit. Hulle verlang terug na Egipte, want al het hulle in Egipte geweldig swaar gekry, het hulle minstens daar kos gehad, het hulle minstens daar veiligheid gehad. Dis die tragedie van die gevalle sondige natuur van elke mens. Ons kies dikwels die valse veiligheid van slawerny bo die avontuur van vryheid saam met God. Want die vryheid saam met God voel vir ons asof ons nie sekuriteit het nie. So ons kies liewer die veiligheid van slawerny. Hoe dikwels betrap ek myself dat ek dieselfde doen. Murmureer oor omstandighede, asof omstandighede toevallig is. Ek glo nie God is soewerein nie. Daar's ander magte en kragte, ander sinistere magte wat ook werk. God is nie soewerein nie, so hierdie omstandighede moet ek oor murmureer, ek mag hieroor murmureer. Of ek verlang terug na die ou dae, selfs die tyd toe ek nog ongered en onbekeerd was en gelewe het soos ek wou, sonder skuldgevoelens. Of ek verlang terug na 'n werk waar ek meer sekuriteit gehad het, of 'n verhouding wat ek gehad het sonder uitdagings, of selfs sondige gewoontes wat my destyds bevredig het. Party mense raak verveeld met die Christelike lewe en hulle soek opwinding. Maar soos Israel vergeet ons dikwels
die swepe van die farao en die dwingelandy van die duiwel en wat daai slawerny aan ons gedoen het. Saam met al die skuldgevoelens. Dit vergeet ons. Psalm 106 sê, Psalm 106 lewer kommentaar op Eksodus 16, dan sê Psalm 106, die Israeliete het gou van die Here se werke vergeet. Hulle het nou net gesien hoe die see geklo word. Geen mens kan dit doen nie, wie het dit al ooit gesien? Hulle het dit gesien met hulle eie oë, hoe hulle droog deur daai woestyn loop, maar hulle het sommer gou vergeet. En hulle het op sy raadsbesluite nie gewag nie, sê Psalm 106, maar hulle begeerlikhede gekry in die woestyn en God versoek in die wildernis. Hulle hongerma het hulle blind gemaak vir God en vir God se liefde en God se getrouheid. En tog, en hier is die wonder soos wat ek net nou gesê het, selfs in hierdie opstandigheid van hulle, bly God getrou en dissiplineer hy hulle nie, onmiddellik nie, straf hy hulle nie, tug hy hulle nie, maar voorsien hy met kos. Wat net so groot wonderwerk was as wat daai see oopgegaan het. Maar waarom het hy hulle dan in die eerste plek honger laat word? Is hy dan wreed? Jy sal dit altyd hoor by die kritiek van mense, veral wêreldse mense, as daar allerlei rampe en goeters gebeur, dan sê mense, hulle wys altyd die vinger na God, dan sê, hy is so en so, en dit en dat. Is God wreed? Nee, hy wou vir hulle wys wat regtig binne in hulle harte is, want wanneer 'n mens aanstoot kry, dan kom dit wat regtig binne in jou is, maar wat verskuil is, kom dan buite toe. As jy in 'n glas stamp, dan val die water uit. As die glas nie gestamp word nie, dan bly die water binne. Maar as jy gestamp word, dan kom dit wat binne is, wat niemand van weet nie, kom buite toe. Moses herinner hulle later van tyd daaraan in Deuteronomium, en dan sê hy, die Here het julle verootmoedig en julle honger laat ly, om julle te laat besef dat 'n mens nie van brood alleen lewe nie. Deuteronomium 8. So hierdie woestyn was nie 'n toevallige fout van God se kant af nie, dit was God se laboratorium. God stroop hulle van hulle aardse sekuriteite, sodat hy homself aan hulle kan gee as hulle enigste sekuriteit wat hulle het. As u en ek vandag in 'n woestynsituasie is, en u en ek is waaragtig 'n kind van die Here in die ware sin van die woord, wel, weet dit, God is moontlik besig om u smaak vir die wêreld weg te neem, sodat u honger kan word vir die hemel en die hemelse dinge en die dinge van die Here. Honger vir God self, 'n dors na ewige dinge wat die siel vervul, soos wat niks anders kan doen nie. Niks anders kan dit doen nie. Dis 'n baie gelukkige mens wat op so 'n punt uitkom, waar jou smaak, waar dit voorheen was, weggeneem is, en waar jy 'n smaak kry, 'n honger en 'n dors kry, vir waar dit nie regtig voorheen was nie. Nie regtig nie. As ek dink aan die einde van Stande 9, ek en Beulah het gister daaroor gesels, ons het in Stande 9, einde van Stande 9, belydenis van geloof afgelê, destyd La Rochelle, en as ek daaraan dink, ek het daar gesit, elke liewe Sondag, by ou Dominee Nel, en ons was in Bellville Noord se laerskoolsaal, maar die kerkgebou was nog nie gebou nie, en ons het daar in die personeelkamer karkassasie gehad, en as ek vandag terugdink, en hoe het ek daar gesit, so vroom, die vroomheid self, maar totaal ongered, totaal verlore. Sy sê, sy kan nog goed uit haar katkassasie onthou. Ek kan nie 'n dooie punt en komma onthou wat ooit 'n katkassasie gesê was nie. Want ek was dood hier. Kan almal dit verstaan of nie? Vriend, jy gaan dood bly tot God jou lewend maak, maar jy kan nie jouself lewend maak nie.
Ek het geen smaak gehad nie. In daai tyd het ons nog pinball gespeel. So 'n kasding met 'n balletjie en flippers en jy gooi geld in en jy skiet die balletjie. Ek het my sonnaskoolgeld gehou, gemaak of ek dit in die bordjie sit, dan vat ek dit weer terug, want ek wil pinball speel na die tyd. Ek het nie 'n smaak gehad vir die Here se dinge nie. Niks. Maar ek het belydenis van ja. En wat is jou antwoord op hierdie vraag? O ja, beslis. Lidmaat geword. Wat 'n absolute bespotting wat ek gemaak het. Van alles wat heilig is. Baie goed waaroor 'n mens jammer kry later, is dit nie? Maar jou oë moet oopgaan om jammer te kry. Jy kan nie met toe oë sit en jammer kry nie. Jy moet siende word. Hierdie honger van hierdie mense was 'n toets. Dit was nie 'n straf van God nie. Dit was 'n toets om hulle harte te openbaar en om hulle afhanklikheid te leer, sodat hulle die Here self kon leer ken. Deur net wonderwerke te sien beteken nie dat jy vir God leer ken nie, vriende. Hulle het daai see gesien oopkloof, hulle nie vir God leer ken nie. Jy kan wonderwerke sien. Daar's baie mense wat hulle self Christen noem vandag reg oor die wêreld wat wonderwerke kerke najag. En daai kerke sit uiteraard gepak, want dit bevredig die mense vlees. Hulle wil wonderwerke najag. Maar dit beteken nie dat jy daardeur die Here leer ken nie. Die tydperk tussen 'n mens se redding in die Here Jesus en jou tuiskoms by God se heerlikheid in die Kanaan van God, daardie tyd tussen die twee is 'n kleuterrepetisie tyd, maar is ook 'n leerskool. Iemand het een keer vir my gevra, wel, die Here het nou my siel gered, nou waarom is ek nog hier? Hoekom neem hy my in die hemel toe nie? Want daar is 'n tyd van, daar's 'n leerskool nodig. Die Here Jesus self haal hierdie einste vers later aan toe hy deur die duiwel in die woestyn versoek is in Matteus 4, en dan sê Jesus uiteraard, dan sê hy presies so, hy sê, die mens lewe nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Maar ons soek die brood, maar nie die woord wat uit die mond van God kom nie. Maar die woestyn leer jou dat ware lewe nie in fisiese versadiging geleë is nie, maar in 'n verknogtheid aan die ware brood, God se woorde, eintlik Jesus Christus self. Dit berei jou voor vir daai ewige versadiging in Christus Jesus. Met ander woorde, God kom nie, en dis wat ek vir u net nou gesê het toe ons vers 4 lees, God kom nie en hy doen nie wat ek sou gedoen het as ek God was nie. Hy kom en hy antwoord nie die volk se opstandigheid met weerlig wat hulle uitwis nie, maar hy antwoord dit met brood wat uit die hemel kom wat hulle voed. Hy sê, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Jy sien, en hier sien ons iets van, net tussen hakkies, sien ons iets van wat in die tyd van die groot reformatie van die 16de eeu wat genoem was, sola gratia. Sola gratia beteken genade alleen, vrye guns van God alleen. Die volk verdien die oordeel, absoluut. Hulle verdien die dissipline vir hulle opstandige ongeloof, maar God gee vir hulle lewe. Hy gee vir hulle lewe, net so, hy gee vir hulle lewe. Dit die manna kom van bo, beteken dit kom van God. Dis nie die resultaat van menslike produksie of slimme ontwerp nie, dis 'n geestelike spys, sê 1 Korintiërs 10:3. En hulle kon dit nie verdien het nie. Hulle kon dit nie verwerf het nie. Hulle het gemurmureer van hulle kant af. Hulle het gekla. Hulle het selfs God se wondertekens bevraagteken en hy voorsien nogtans. Is dit nie presies wat Romeine 5 vers 8 vir ons leer, as Paulus sê in Romeine 5 vers 8, sê, maar God bewys sy liefde vir ons daarin, dat Christus, hoor nou hier, dat Christus vir ons gesterwe het, luister nou, toe ons nog sondaars was, het hy vir ons gesterwe. Met ander woorde, toe ons op ons heel slegste was en geen teenprestasies kon lewer nie, het hy gesterwe. Dis sola gratia. Terwyl ons nog vyande was, murmureerders teen hom, het hy nie gewag vir ons berou nie, hy het nie gewag vir ons
prestasie nie, hy het gegee, hy het Christus gegee, sê die Bybel. Jy kan baie duidelik sien waarna hierdie hoofstuk verwys, né? Hierdie hoofstuk verwys absoluut, hierdie hoofstuk 16 verwys absoluut na God se gawe van die ware manna uit die hemel, Jesus Christus. Dis 'n voorsmaak hierdie van die kruis. God gee sy seun terwyl ons nog in opstand is, en let op die woord terwyl ons nog in opstand is. Dit wys met ander woorde direk profeties vorentoe na die koms van die Here Jesus Christus. Net soos wat die manna onverdiend was, uit die hemel neergedaal om fisiese dood af te weer, anders het hulle gesterwe, het die seun van God neergedaal as die geestelike manna om ons die ewige dood te oorwin. In Johannes 6 sê Jesus dit net so, reguit. Sê Jesus, Johannes 6, dan sê hy, dit is nie Moses wat julle brood uit die hemel uitgegee het destyds nie, want die brood van God is hy. Jy sien, die brood is iemand. Die brood is hy wat uit die hemel neerdaal en aan die wêreld nuwe lewe gee. Met ander woorde is Christus, en as jy hierdie manna mis, dan het jy niks, al besit jy die hele wêreld. Jy kan die hele wêreld hê. Jy kan die hele wêreld insluk as jy die wêreld kan insluk. Jy kan alles hê, maar as jy hierdie manna mis, het jy niks. En as jy die manna het jy alles. Want jy alles. Absoluut alles. Dit laat my dink aan daai sendeling, ek dink dit was in Kidia, wat die Here het sy siel gered uit genade, en hy het begin om dorpie na dorpie te ry met 'n fiets, om die evangelie te verkondig, en later was die fiets afgeleef, hy het op die rims gery, om het so te sê, daar was niks oor van die fiets nie. Toe kom daar 'n sendeling van Amerika, en die sendeling sê vir hom, hoor, jy kan ons nie uit Amerika net vir jou 'n motorfiets, of net iets ordentlik, of net 'n nuwe fiets ten minste. Hy sê, nee, ek stel in niks belang nie, ek wil niks hê nie. Toe sê hulle, maar wat op aarde begeer jy dan? Toe sê hy, ek begeer om die evangelie van my Here Jesus te verkondig tot die dag wat hy my roep. Met die fiets. Die fiets pla my nie. Jy sien, hy het die hemel aangeraak. Begeer jy ook om uit die hemel aangeraak te wees? Ek begeer dit. Ek begeer dit. 'n Groot motivering agter gebed is daai honger na God. Die groot motivering agter gebed, liewe broers en susters, nie ek moet dit hê en dit hê en dit hê en dit en dat en dit nie. Die motivering agter gebed is nie noodwendig verlore gaande siele vir wie ek bid vir hulle redding nie. Die motivering agter gebed is 'n honger wat niks kan stil nie behalwe hy alleen. Net hy alleen. En ek is so bang om nie te bid nie dat ek iets daarvan kan mis. Ek wil nie misloop nie. Nooit nie. My kosbaarste skat geword. Hierdie manna was 'n profetiese prototipe van Christus in sy ewige hemelse oorsprong waar hy vandaan kom, sê Mikha 5. Hy het van bo neergedaal. Paulus sê dis geestelike voedsel. En in Johannes 6 verklaar Jesus, ek is die lewende brood wat uit die hemel uit neergedaal het. As jy van hierdie brood eet, sal jy lewe vir ewig. Die manna het net daai mense se liggame gevoed vir 'n tyd lank, maar Jesus voed die siel vir ewig. Engelebrood word dit genoem in Psalm 78. Engelebrood. Brood uit die hemel, 'n voorsmaak van die hemelse feesmaal wat gaan aanbreek. Die volk het dit elke dag ontvang, maar Jesus sê in Johannes 6:49, julle vaders het die manna geëet en tog het hulle gesterwe, maar hierdie is die brood, ek wat uit die hemel neerdal, sodat niemand wat daarvan eet sal sterwe nie. Jy sien die verskil, die tydelike voeding en die ewige voeding. Baie duidelike verskil. En hulle moes dit daagliks doen, hulle moes dit vra daaglikse oorgawe, vriende. Daagliks, jy kan nie op ou brood gaan nie. Die Here gee daai strenge opdrag, hy sê tel net genoeg op vir vandag, vers 16. As jy probeer opgaar vir môre, dan gaan daai voorraad vrot word en stink. Want God wil hê jy moenie môre op sy gawes vertrou nie. Jy moet op hom as die gewer vertrou. Dit gaan oor 'n daaglikse verhouding, met ander woorde. Dis nie 'n eenmalige transaksie nie.
Dis 'n daaglikse wandel. Christus is nie 'n eenmalige maaltyd nie, om dit so te sê, maar 'n daaglikse voeding, net soos die manna elke oggend nuut geval het en nie vanmôre gestoor kon word nie, behalwe vir die Sabbat, is Jesus nie 'n eenmalige ervaring of 'n verbygaande gebeurtenis in ons lewe nie, vriende. Hy is die lewende brood wat ons daagliks moet eet om geestelik te lewe en te groei, daagliks. Dikwels betrap ek myself dat ek vandag wil lewe op die, amper sê die ou manna van gister. Ons het al mense ontmoet wat lewe op 'n bekeringsgetuienis van 20 of 30 jaar gelede, of op 'n sekere emosie van een of ander geestelike ervaring wat hulle gehad het, miskien lank gelede. Hulle probeer lewe en teer op daai emosie. Hulle hou vas aan emosie. Maar vriende, jy kan nie vandag se stryde wen met gister se genade nie. Jy het vars manna nodig, broer. Elke oggend moet jy jouself voed met die woord, en hoorie, die beste is, begin vroeg in die dag. Begin vroeg. Maar moenie so begeesterd word deur vanmôre se woord, dat jy hier uitskiet huis toe en môreoggend 2 ure vroeër opstaan as wat jy normaalweg. Nee, neem dit stukkie vir stukkie in inkremente. Klein inkremente. By jou en kom jy uit by 5 uur of 4 uur of 3 uur. Begin vroeg. Die apostel Paulus sê ons innerlike mens word, wat sê hy, 2 Korintiërs 4:16, wat is die woorde wat hy gebruik? Wie weet, ons innerlike mens word vernuwe, wat het ek uitgelaat? Ons innerlike mens word vernuwe, ek het iets uitgelaat. Hoe? Dag vir dag. As ons geestelike lewe vrot is, om dit so te sê in die konteks, is dit dalk omdat ons opgehou het om elke oggend vars manna by die voete van die Here Jesus op te tel. Die manna is hy self. Maar as jy uit die bed uit opvlieg, vriende, jou wekker gaan af en jy vlieg uit die bed uit op en jy borsel tande terwyl jy jou skoene aantrek en jy is daar uit, en soos een predikant gesê het, hy hou sy stilte tyd op die snelweg, dis in Johannesburg. Nou wat se geestelike lewe is daar op die ou ende om van te praat? Die Here Jesus leer ons self om te bid. Weereens, wat laat ek uit? Ons daaglikse brood, Matteus 6:11, wat het ek uitgelaat? Gee ons daaglikse brood, ek het iets uitgelaat. Daagliks, vandag, ons daaglikse brood. Hierdie gebed is nie net vir fisiese kos nie natuurlik, dit ook, maar vir die daaglikse voeding van ons siel deur Jesus Christus. Maar let op, dis 'n voortdurende kom. Dis 'n voortdurende, om die mooi Afrikaans te gebruik, commitment. Dis 'n voortdurende glo, dis 'n voortdurende eet. Die disippels het nie eendag by Jesus gekom en klaar nie. Hulle daagliks saam met hom gewandel vir 3,5 jaar. Na hom geluister, by hom gesit, van hom geleer. In Klaagliedere hoofstuk 3 staan daar, die goedertierenhede van die Here is elke môre nuut. Elke môre nuut. Dis net die manna was. Is dit nie wonderbaarlik hoe die Bybel is nie? God se genade is nie so 'n eenmalige stortvloed. Dis 'n daaglikse reën, vriende. Ek het al dikwels mense teëgekom, nie baie nie, maar soms kom ek mense teë wat vir my sê, hulle het jare gelede die hele Bybel deurgelees, nou weet hulle presies alles wat daar staan, nou het hulle nie nodig om verder te lees ooit weer nie. Hulle nou eenmaal gelees, klaar, nou hou dit tot by die wederkoms. Nee, vriende. As jy ophou om na hom toe te kom, gaan jy geestelik verhonger, selfs al het jy groot ervarings in die verlede gehad. Nooit mag ons geestelike lewe op ervarings gebou wees nie. Nooit nie. Nooit nie. Weet jy dat in Numeri 11 die volk later aan, jy sal dit nie glo nie, maar ek gaan vir julle sê, die Bybel sê dit, dan moet jy dit glo. Weet jy dat Numeri 11 sê dat die volk later aan selfs oor die manna op sigself gekla het? Wie het dit geweet? Ons siel is droog. Dis Numeri 11
6 tot 8. Ons siele is droog, daar's niks behalwe hierdie manna voor ons oë nie. Hulle het dit gemaal, altyd gekook, gebak, hoe hulle ook al wou, maar hulle harte was net nie tevrede nie. Wys jy hoe maklik God se daaglikse genade, hoe maklik ons dit, soos ek aan die begin gesê het, verveeld raak daarmee. Dis waar, maar die uitdaging is, Christus is nie 'n eenmalige maaltyd nie, maar hy se daaglikse voeding. Elke dag moet ons hom soek in gebed, woord, aanbidding, vars, lewendig en persoonlik. Mag die Here dit vir ons tog doen. 'n onversadigbare honger na God drie enig. Dis die wonderlikste gawe wat 'n mens kan ontvang van die hemel af. 'n onversadigbare honger na God drie enig. Ons sien in hierdie gedeelte hoe daar die Sabbat figureer hier nog lank voordat daar 'n 10 gebooie was. Voordat daar 'n 4de gebod was. By Sinai kom dit eers Eksodus 20. Ons behandel dit oor 'n paar weke as God wil. Maar dit was lank voordat daar 'n 4de gebod was, figureer die Sabbat reeds. Want, soos ons almal weet, dit figureer eintlik uit die skepping uit. Dit was 'n skepingsordening van God uit Genesis 1 en 2, dat daar vir die mens 'n reëlmaat moet wees van werk en rus, sodat die mens nie vertroue bou op sy arbeid en op wêreldse goed nie, maar fokus op die ewige dinge. So, op die 7de dag, natuurlik het hulle nie vir Moses geglo nie, hulle het eers gaan dit probeer, maar God het gesê op die 7de dag, moenie gaan kyk nie, daar gaan nie manna wees nie. So julle moet die vorige dag, kry julle genoeg vir 2 porsies. Want ek wil hê julle moet daardie dag anders inklee as die res van die week. Dit was 'n daad van uiterste selfvertroue, geloofsvertroue is dit nie. Geloofsvertroue om te sê ek vertrou die Here se voorsiening dat dit op die 6de dag genoeg gaan wees vir my. Gaan dit genoeg wees? Maar die rusdag sê ja. Dis 'n illustrasie van die rus in die Here, sê Hebreërs 4. Die wêreld sê jong, werk harder, presteer, versamel, hand te kere soos 'n mal ding. Jesus sê, kom, rus in my. Die Sabbat wys na Christus wat die ware rus gee. Dis nie 'n weksdag nie, dis 'n persoon. Dis Jesus. Maar die manna Sabbat was 'n skaduwee daarvan. 'n Skaduwee daarvan. Wanneer ons in hierdie reeks kom binne enkele weke, kan nie sê wanneer nie, by Eksodus 20, dan sal ek in meer detail op hierdie hele saak ingaan en sal ek vir julle ook 'n dokument gee wat oor hierdie hele aangeleentheid handel. Om ons op te fris, ons gedagtes te verkoop daaroor. Maar dit is vir 'n paar weke van nou af. Maar toe hulle die manna sien, toe vra hulle nou, wat is dit hierdie? Want dit is klein, rond, wit en soet soos heuning. Wat is dit hierdie? Hulle het nooit so iets gesien nie. Wel, het spreek van Jesus natuurlik, hulle het nie geweet nie, maar ons weet dit vandag. Dis klein en rond, dit praat van Christus se nederigheid, maar ook van sy ewigheid. Hy het nie 'n begin of 'n einde nie. Dis wit, want dit spreek van sy absolute vlekkelose heilige natuur. Dis soet, want dit praat van die vreugde van die verlossing. Maar dit moes fyn gemaal word of in potte gekook word. Met ander woorde, voordat Christus ons lewensbrood kon word, moes hy gemaal word onder die oordeel van God. Hy moes gebreek word aan die kruis. Daardie klein ronde korrels manna kon hulle sekerlik net so geëet het, ek weet nie, ek was nie daar nie, maar tog was die opdrag, dit moet gebreek word. Want jy sien, die geestelike beginsel was dat dit wys op Jesus wat gebreek moes word. Die koringkorrel wat in die grond moes val. In Johannes 6:53 sê Jesus vir die
sê Jesus iets wat die mense dalk moes geskok het. Hy sê, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie lewe in julle nie. Jy sien? Om Christus te eet, ons kom volgende week daarby by die nagmaal, om Christus te eet, is nie soos die Romeinse Katolieke sê, dat jy daai ronde hostie moet die priester op jou tong sit, en jy moet dit insluk, en so eet jy fisies, sluk jy die letterlike liggaam van Christus in nie, en kry hom in jou maag nie, nee. Om Christus te eet beteken om sy dood aan die kruis as jou enigste hoop te absorbeer. Daagliks, deur te wandel met hom. Jy absorbeer sy dood, sy bloed, as jou enigste hoop. Dis 'n belangrike opmerking vir volgende Sondag. Maar God gee vir hulle die opdrag om 'n gomer vol manna te bewaar in 'n goue kruik binne in die ark van die verbond. Dit moes altyd daar bly, dit sou nie vrot nie. Daai gomer is 'n inhoudsmaat vol manna, moes daar in die verbondsark, moes dit in bewaring gehou word, wat 'n ewige getuienis sou wees van God se getrouheid aan sy volk. O, vriende, waarom is dit so warm en die tyd is verby en ons kan nie nog praat nie, want daar is so baie om te sê. Vriende, vir die oorwinnaar in die Openbaring boek sê Jesus, wie weet wat ek nou gaan sê? Openbaring 2:17. Aan hom wat oorwin, en 1 Johannes 5 sê dis alle gelowiges. 1 Johannes 4 sê dit is alle kinders van die Here is oorwinnaars. Nou sê hy, aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die verborge manna. Maar dis nie daai broodjies nie. Dit is hy self. Dis hy self. Vriende, hierdie wêreld is honger. Mense probeer hulle honger stil met enige ding wat jy kan noem. Enigiets. Pornografie. Ag, ek wil nie die uiterste goed noem nie. Kom ons sê geld, mag, vermaak. Leonard Ravenhill het gesê, vermaak, entertainment is die duiwel se alternatief vir God se vreugde van die Heilige Gees. Dis sy alternatiewe vreugde wat hy gee. Die wêreld is honger, maar hulle bly innerlik dol leeg. En daardie honger is 'n manna honger. Net die verborge manna Jesus Christus kan daai siel versadig, vriend. Gister sê 'n man vir my, I want land. Ek wil grond hê. Ek sê vir hom, wat daarvan as jy môre doodgaan en as daai grond en dan jy nie die grond nie. Hy sê, ek stel nie belang in daai grond nie. Ek wil grond hê. Hier, grond hê. Hy het he's got no taste. Hy het geen smaak vir die ware grond nie. Is dit nie tragies nie? Mens loop huil van so 'n situasie weg. Maar ten slotte, let op die woordjie totdat in die laaste vers. Ek wil hê jy moet mooi luister nou, net 'n paar sinnetjies, maar luister net hierna. Daar's 'n woordjie in vers 35 wat sê, en ek wil hê jy moet dink, want dit is ook in die Nuwe Testament staan hierdie totdat. Luister nou. Hy sê, en die kinders van Israel, ek haal eers aan uit Eksodus 16. Hy sê, maar die kinders van Israel het die manna 40 jaar lank geëet, totdat hulle by die land Kanaan gekom het.
Die manne het hulle geëet totdat hulle by die grens van die beloofde land gekom het. Die manna was met ander woorde tydelik, dit het geduur totdat hulle die beloofde land bereik het toe dit opgehou. Maar dit wys vir my na iets groter, vriende. Hier is die Nuwe Testamentiese totdat. Ek is so nuuskierig om te weet wie dit weet. Maar dis nie 'n skool hierdie nie. In 1 Korintiërs 11 vers 26 praat die apostel Paulus oor die nagmaal en dan sê hy, want so dikwels, met ander woorde nagmaal moet herhaal word, want so dikwels as julle van hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Daar's ook 'n totdat. Hierdie totdat is ook tydelik. Die nagmaal is tydelik. Soos die manna was, is die nagmaal ook 'n herinnering en 'n voeding vir die reis. Maar dit wys na die finale koms van Christus, die beloofde land Kanaan. Die manna het opgebou toe die volk by Kanaan gekom het en eendag sal die nagmaal ophou wanneer Christus kom en ons saam met hom eet in sy koninkryk, sê Openbaring 19. Tot dan toe voed hy ons daagliks deur sy woord en sy gees. Daardie Israeliete moes buite die tent gaan en hulle moes buite hulle tente gaan en hulle moes gaan neerbuig om daai manna op te tel totdat. Hulle was nog nie by die totdat nie. Hulle moes intussentyd hulle moes met ander woorde neerbuig. Hulle moes hulle self verootmoedig om die manna te kon in die hande kry want dit was op die grond. Hulle kon nie manna optel met 'n regop rug van trots nie. Hulle moes buig en erken, Here, ek is honger, ek vergaan, ek het U nodig. Ek moet hierdie manna nou kry of ek sterwe gewis. Dis vir my 'n prentjie daarin van die Christelike lewe, van verootmoediging voor die Here. Ek moet buig. En as ek voor God kan buig, kan ek ook voor mense buig. As jy dit moeilik vind om voor mense te buig, is dit heel waarskynlik omdat jy nog nie voor die Here gebuig het nie. Die hemelse brood reën vandag weer neer deur die verkondiging van die woord. Volgende week kom die nagmaal ook nog daarby. God wil, as soos die Here wil. Maar moet tog nie toelaat u en ek dat dit op die grond bly lê nie. Dit vereis van ons om te buig, dit kos 'n verloning van jouself. Tel dit op, eet dit, leef uit dit, want wie na Jesus toe kom sal nie weer honger kry nie, sê hy self. Sal nie weer honger kry nie. Dis die ware manna, Jesus is dit. Kom na hom toe. Rus in sy Sabbat, sy rus, sy Sabbatsrus. En kry versadiging van jou siel totdat hy kom. Ons nooi elke Sondag altyd almal uit om te kom vir tee. Maar ek wil vir u sê, ons moet eintlik 'n dubbel uitnodiging maak. Ons kan vandag begin as jy wil. En dit is, ons kan ook vir u nooi na hierdie kamer wat agter daai deur is. Dis eintlik die moederskamer. Maar hy's nou leeg. Maar ons kan ook vir u nooi om saam te kom daar om 'n gebed af te sluit na die diens. Ons kan dit 'n staande uitnodiging maak. Jy kan beide doen. Miskien moet ons dit doen. Dat ons ook daardie vertrekkie gebruik na die diens. Om saam te bid. Die Here te dank. As jy Handelinge lees, dan sien jy die ou kerk
het nie middele gehad soos ons nie. Hulle kon nie 'n gebou soos hierdie in stand hou nie, munisipale rekenings en meer as 100.000 'n maand, dis wat ons betaal. Sonder salarisse, 110.000 elke maand, net om hierdie goed aan die gang te hou. Dis wat ons betaal. Nog nie 'n salaris betaal nie. Maar dink aan die kerk in Handelinge, hulle het niks gehad nie, vriende. En tog het hulle gehad wat ons nie het nie. Hulle het die krag gehad van God. Dis wat hulle gehad het. Hulle het in herlewing gestaan. Maar hulle het in huise bymekaar gekom. Hulle het gesê, wat kostes. Dit is wat ek nou smag. Ek sê nie, ons moet die gebou opgee nie. Ek sê, ons moet die krag van God kry. En as jy Handelinge mooi lees, dan sal jy sien, daar loop so 'n lyn deur dit. En dit is, hulle het gebid. They've prayed. Hulle het gebid. Kom ons sluit af. Here, dankie dat U die swyg nie, maar dat U nog steeds met U mense praat. Alles is deur so 'n swak voorganger. Maar die Gees in die woord, dis die belangrike. Beskerm vandag se woord, Here, teen twyfel, teen vergeetachtigheid of onverskilligheid. Herinner ons aan vandag se woord, Here, wanneer ons miskien swak voel of struikel of leiding nodig het. Here, mens dink met heimwee aan wat die eerste kerk gehad het. Hulle kon nie roem in geboue en parkeergarages en wat alles nie. Maar hulle het God gehad. Hulle het die krag van die Heilige Gees geken. Here, ons bring onsself ook na die altaar weer vandag. Ons drome, ons vrese, ons toekoms, ons verlede, alles. Mag die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, ons harte en gedagtes bewaar in Christus Jesus. Want aan U behoort die koninkryk, nie aan ons nie. Aan U behoort die krag en die heerlikheid, nie aan ons nie. En dit is vir altyd so. Amen.